Om saam met ons kom ons staan en bid ons saam. Ons dierbare Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie kosbare, lieflike, goddelike, wonderlike voorreg wat ons vanoggend het om weer saam te kan wees. Baie dankie vir die liefde van Jesus. Dankie vir die soet vrede van die Here. Dankie dat ons môre weet, U woord sê wat 2 of 3 in U naam vergader, daar is U in hulle midde. Here, ons weet vanmôre, U is hier om ons te seën en die seën van die Here maak ryk. Wil bid Here vir elkeen wat opgekom het dat U sy en haar hart sal gee die begeerte van hulle harte. Here, ons inluisteraar waar hulle ook al in die wêreld mag ingeskakel wees, wil ons bid dat U ook hulle ryklik sal seën, sal ontmoet vanmôre en sal sê vanmôre is dit die ek wil God wat my gaan help, die ek wil God wat my kan help en die ek wil God wat my gaan help. Ek bid dan vanmôre U seën af oor ons diens, dat U groot wonderlike naam vanmôre verheerlik word om Jesus wille. Amen. Kom ons sing heerlik saam. Yeah.
oor die vrede wat hy gee. Ek wil vanmôre vir jou sê, God gee nog vrede. Die Here gee vrede in jou en my hart. Ek sê, weet jy wat, daar is soveel mense in huisgesinne wat nie meer vrede het. Daar is soveel storms in huisgesinne. Daar is soveel families vanmôre wat so gees sê, pastoor, as ek net vrede by huis kan hê, as my man, my kinders het kan vrede hê, weet jy wat, daar is vrede wat nodig is in hierdie tyd. En weet jy wat, dit word nog meer gemaak ons om beter ken. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, ons vra die Here vir vrede in ons huisgesinne en ons families, dan neem u se plek in afloop van hierdie kootjie. Baie dankie. Terwyl ek praat, wil ek net gereed maak vanmôre. Ek wil vanmôre vir u sê, hy is die hartekenner wat jou omstandighede en jou storms ken. Hy ken jou pyn, jou seer, jou hartseer. Liewe inluisteraar, waar jy ook al maar wees, Nieu-Seeland, waar jy sit, Wes, waar ook al, wil vanmôre vir jou sê, daar is 'n God in die hemel wat jou seer en jou hartseer vanmôre raak sien. Hy ken jou pyn vanmôre, waar jy gesê het, Here, ek kan nie meer, maar ek het vanmôre gekom, en ek wil vanmôre vir jou sê, hy gaan jou vrede gee, hy gaan jou deurdra. Vanmôre wil ek vir jou gebed doen, dat die Here jou in jou situasie gaan deur. Ek wil vanmôre sê, families, gesinne, huisgesinne, vanmôre wil ek vir jou sê, daar storms in huisgesinne, daar storms in families, daar storms in ouers en kinders, daar storms wat ek wil vir jou sê, wat jy nie kan beskryf nie. As jy so sê, Pastoor Attie, jy ken nie my storm nie, Pastoor Attie, jy ken nie my situasie nie, Pastoor Attie, jy weet nie waartoe ek gaan nie, ek kan nie meer nie, ek wil nie meer, ek gaan nie meer nie. Ek het vanmôre vir jou 'n woord van die Here. Kyk, ek het jou nie vergeet nie, sê die Here. Kyk, ek tel jou op met jou omstandighede. Ek lig jou op met jou situasie. Ek is groter as jou omstandighede, sê die Here. Prys deur, kos gee die Here met 'n lofoffer in die huis van die Here. Halleluja. Ek wil julle gereed maak, Hemelse Vader. Ek dank
dankie vanmôre vir 'n deurbraak môre, vir 'n genesingsmôre, vir 'n verlossingsmôre, vir 'n vredemôre. Here, ek bid nou vir elke huisgesinne, Here, my inluisteraars, waar hulle ook al mag wees, Here, wil ek bid dat daar vanmôre 'n vrede in huisgesinne en in familie sal wees, want Jesus breek al die bande en hy maak slawe vry. Ek dank U vir vergifnis, ek dank U vir oorwinning, ek dank U vir verlossing, ek dank U vir voorsiening, Here. Hierdie môre is 'n môre van deurbraak môre, want die ek wil God kan en gaan 'n goddelike werk doen. Here, U is nie net die ek wil God nie, U is ook die ek gaan God. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Prys die Here. Terwyl my sister op die skerm vir my sit, my tema vanmôre, terwyl Tom vir ons 'n lied vlei. Baie dankie.
genesing, oor ons verlossing, oor ons deurbraak. Here, ons oog op U vanmôre vir 'n deurbraak van die ek wil God, van die ek kan God, van die ek gaan God. Dankie dat ons môre kan staan met die wete, Here, U is die hartekenner en U is die niere, broer. Dankie Here dat U breek elke band, U verbreek elke ketting. Dankie dat U genees na gees, siel en liggaam vanmôre. Here, ons oog op U gerig vanmôre. En ek dank U Here dat ons môre kan uitroep en sê, die ek wil God is vanmôre hier om te seën, te voorsien, te onderneem, bande te breek, kettinge te verbreek en die naam van die Here word verheerlik in Jesus naam. Amen. Baie dankie, U neem U se plek. My liewe broeder en suster, ons liewe luisteraars, baie welkom vanmôre. Ek het môre 'n kort woord van die Here vir U vanmôre. Ek wil vanmôre vir U sê, as jy nog nie deur 'n storm gegaan het nie, wil ek vir jou sê, ek sal jou ook graag wil ontmoet. Iewers het ek en jy al deur storms gaan waar ek sê, ek kan nie meer nie, ek wil nie meer nie, ek gaan nie meer nie, ek het al baie gesê. Maar ek wil hê vanmôre, my broer en suster, moet jy weet vanmôre, daar's 'n God in die hemel wat omgee. Daar's 'n God in die hemel wat ag gee op jou vanmôre. Ek weet vanmôre, hierdie diens vanmôre is baie, baie spesiaal. Anders ek wil vanmôre vir jou sê, weet dit vanmôre, ek het ag gegee op jou, sê die Here vanmôre. Vanmôre wil ek sê, my broer en suster, hierdie is 'n besonderse diens. Luister, dis 'n dankdiens vanmôre. Dis ons vir die Here kom sê dankie. Dankie nie net finansiëel nie, geestelik, liggaamlik en emosioneel wil ek vanmôre vir julle sê, daar's 'n God in die hemel wat groter is as jou en my probleme. To our English speaking friends, I want to say, God is greater than any problem that you or I may have. Because Jesus is yesterday, today and forever the same. All may change, but Jesus never, glory to His name. I love Him too much to fail Him now. I love Him too much to turn back now. Because He's greater than any problem that you or I may have. Hallelujah. Hy's groter as jy, jou en my probleme. Kom ons gee Hom 'n lofoffer in die huis van die Here vanmôre. Hy's groter as ons probleme. En jy is hier vanmôre om te hoor. Liewe inluisteraar, ek wil môre jou sê, waar jy ook al mag wees, Johnny, julle daar in Nieu-Seeland ook al, waar ook al, vanmôre wil ek sê, God is groter as ons omstandighede. Vanmôre gaan jy hier uitgaan en sê, die ek wil God het my gehelp. Hy sê, ek sal jou help, kan jou help, wil jou help. Prys die liefde. Nou as jy Bybel saamgebring het, of jy kan dit op die skerm lees saam met my, kom ek lees vir die hele gedeelte, van die 12de vers af. En terwyl hy in een van die stede was, kom daar 'n man vol van melaatsheid. Nou moet jy luister, vol van melaatsheid. So hy is verwerp, en daardie tyd mag hy nie eens naby kom nie, hy mag met niemand praat nie, hy mag nie eens naby kom by enige iemand anders nie, want melaatsheid is 'n groot aansteeklike situasie. En hoor nou, en toe hy Jesus sien, val hy op sy aangesig en smeek hom en sê, Here, as U wil, kan U my reinig. Wat 'n versoek. Hy sê, die Here, U moet my, ek kan nie meer, die Here, U moet nie, nee. Hy sê, as U wil. As U wil. Die 13de versie, daarop steek hy sy hand uit en raak hom aan en sê, ek wil. Vanmôre wil ek hê, vanmôre, wil jy net in die geloof jou hand uitsteek en sê, Here, raak my aan vanmôre. Raak hierdie hand vanmôre aan, raak hierdie liggaam aan, raak hierdie gees, hierdie gemoed aan. Vanmôre, ek steek my hand in die geloof uit en hoor nou mooi. En hy sê, ek wil, word gereinig. En dadelik het die melaatsheid hom verlaat. Toe gee hy hom bevel om dit aan niemand te vertel nie. Wat 'n onredelike versoek. Hoor jy wat ek sê? Ek meen, as jy so melaats was en so siek was, gaan jy jou mond hou. En my broer, dink jy dit is moontlik? Ek sê vir myself, dis onmoontlik. As ek daar moes gebleef en ek is gesond, hardop ek vertel, weet jy, ek vertel vir die klein van kleine groep. Ek wil vertel, luister, once I was blind, but now I can see. Ek was siek, maar ek is genees. Halleluja, kyk, ek het nie meer seer nie. Ek is gesond, weet jy wat? Jesus het my gesond gemaak. Here, verdra my, Here, maar ek kon nie stil bly nie. Ek sien nie die prentjie al, en luister nou mooi. En hy sê, maar sê, hy gaan vertoon jou aan die priesters, en die, dat jy vir, waar is het nou, en offer vir jou reiniging, soos Moses voorgeskryf het,
vir hulle tot 'n getuienis. Hoor nou die 10de versie. Maar, hoor nou mooi, nou die mooi. Maar, wat staan daar? Aangaande die gerug, aangaande hom, het nog meer versprei, en groot menigte het by mekaar gekom, om te luister en deur hom van hulle siektes genees te word. Maar hy het hom in 'n verlate plekke teruggetrek en gebid. Hoor nou mooi, my broer en suster, toe die skare dit sien, toe die wonderwerke gesien, toe wil almal gestorm en Jesus het geweet, hulle gaan hom verdrink en hy het hom onttrek, want hierdie man het soveel getuienisse wat hy kan bring, hierdie man het soveel getuienis wat hy kan uitdra, dat almal wat hom hoor sê, is dit nie daardie man? Luister, kyk hoe maar is hy, kyk hoe lyk hy in daardie toestande, is dit nie daardie, kom ons gee maar 'n naam, daardie Pieter wat daar gelê het? Is dit nie hy, almal ken Pieter? Ja, Pieter, daardie man wat daar gelê het, daardie man, Petrus, wat sy naam ook al mag wees, wat daar, daai malaatse man, ja, ons het almal draai om hom geloop, of hy het ons weggewys. Ek wil vanmôre weer sê, maar luister mooi, hy was siek, hy was malaats, hy is nie meer nie, hy is genees, hy is verlos, hy is vry. Ek wil vanmôre weer sê, en ek wil sê, ek dink as hy kon sing, sou hy sê, ek wil huppel voor die Here, ek wil dans voor die Here, ek wil lof, ek wil eer as ek malaat, maar nou sit vry, prys hy nou, vry van my omstandighede, vry van my situasie. Nou my broer en suster, ek het baie keer gesê, ek sê vanmôre broer Jan agter, nou ons word nou 71, nee Jan, as ons nou vir jaar ons 71, nee, so jy so 20 dae, 25 dae ouer as ek, goed, 18 dae as ek respekteer jou. Maar weet nie wat, ek wil vanmôre vir u sê, tot hier toe die Here ons gedra, tot hier toe die Here ons bewaar. Luister mooi, in 20 jaar wat ons hier is, my broer en suster, wil ek vanmôre vir u sê, die ek wil God het ons gehelp. Dit was onmoontlik dat dit gelyk of daar geen hoop vir hierdie gemeente was 20 jaar gelede nie, gelyk of die dorp in 'n toestand was, maar ek wil vanmôre sê, Andrew, ons kyk terug vanmôre, is dit hier gedra, luister, die ek wil God, en die ek gaan God, en die ek sal God geword, en sê ek en die het God geword, hy het gehelp, hy het voorsien, hy het geonderneem. Ek wil vanmôre sê, ons dien 'n groot God wat omstandighede verander. Ek sê vanmôre, hier is nog steeds vanmôre 'n situasie wat ek sê, ek kan nie meer, ek wil jou voorstel aan die ek wil God. Hierdie malaatse het gehoor, en kyk op daardie skerm daar. Luister maar uitgeteen, in 'n toestand, maar Jesus gaan daar verby. En hy sê, ek gaan hom nie laat verby beweeg nie. Vanmôre het ek vir jou 'n boodskap in hierdie plek. Jesus gaan hier verby om jou te help as jy wil. Kom, ek wil hê mooi luister. Daardie man het nie net gaan sit en sê, ek is nou maar bestem om van malaatsheid te sterwe nie. Hy het iets gedoen. Hy het gesê, ek gaan hom nie laat verby doen nie. En toe hy hoor is Jesus toe roep hy sê, Jesus seun van God, wees my barmhartig. Hy het uitgeroep, vanmôre ek sê dat dit tyd God, dat ons weer na die Here roep. Suid-Afrika, kom ons roep weer na die Here. Kom ons roep vir die Here vir reën. Ek sê nou weet jy wat, ons het nodig dat die Here weer reën sal stuur, dat die Here weer genesing sal stuur, dat die Here weer mense ernstig sal maak met die wil van die Here en die doel van die Here. Die ek wil God wil help. Die ek wil God kan help. En die ek wil God sal help as jy net wil luister. Luister mooi, wat doen hierdie man? Hy sê, ek gaan nie laat verby beweeg nie. Wil jy moet mooi kyk na daai prentjie. Luister mooi, Here, ek is op my knieë, ek het nie meer die krag eers om op te staan nie. Maar Here, daar's 'n ou liedjie wat sê, touching Jesus is all that matters. And your life will never be the same again. Daar's net een aanraking, liewe broer, liewe suster, ek wil vanmôre vir julle sê, daar's een oplossing vir jou of my, moet raak Jesus aan vanmôre. Raak hom aan vanmôre, sê, Here, dis my oorwinningsmôre, dis my genesingsmôre, dis my reddingsmôre. Weet u wat, as jy na hom toe kom en sê, Here, wil u my nou help nie? Hoor wat sê hy vir jou? Ek wil. Here, ons sit in 'n finansiële situasie. Ek wil help.
Here, ons sit in 'n geestelike situasie, ek wil help. Here, ons sit in 'n familieprobleem, ek wil help. Hoor nou mooi, ek wil help wat ek kan help, Floy. Ek wil help wat ek is in staat om te help. Ek wil vanmôre sê, groter as hy wat in ons is hy wat in die wêreld is. Ek sê ons dien 'n groot God, 'n magtige God, 'n God wat jou omstandighede verander, jou droefheid in blydskap, jou trane in geloof. Ek is so bly om te weet, ons dien 'n God wat oorwinning gee, wat redding gee, wat verlossing gee, wat genesing gee. Hy is en bly dieselfde Jesus, halleluja. Die ek wil God, wil en kan jou help. Ag, ek moet probeer kan bly. Ons sê, our Lord is wonderful. Ek wil vanmôre vir jou sê, ou Elton, ons dien 'n wonder God, my broer. Julle pannekoekbakkers, ek wil vir julle sê, die Here het ons dien 'n groot God. Ons dien 'n groot God. Weet jy wat? Hy voorsien. Gister toe daarvoor PPK pannekoekbak. Ja, jy sal nie verby glo nie, toe ek dan bygaan kry 'n pannekoek en nog weer. En nog een. Weet julle wat? Ek wil vanmôre vir julle sê, dis lekker om die Here te dien. Dis 'n voorreg om die Here te dien. Maar luister nou mooi. Nou is oor die ek wil God. Maar hoor nou mooi, waar moet ek en jy inkom nie? Psalm 50 vers 14 en 15. You got the English Bible, Psalm 50 verse 14 and 15. Psalm 50 vers 14 en 15. 14 sê, offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. Nou kan iemand weer sê, geld, ek sê nee. Jou gelofte, Here, as U my hier deurdra, gaan ek U loof en prys. Here, as U my hier gaan deurdra, ek beloof, Here, U gaan my sien. Ek weet, ek het baie jare gelede 'n man besigheid gehad, sy pastoor, bid die Here, help hierdeur. Ons sit in groot finansiële situasies. Ons bid toe, en die Here help hulle bo natuurlik, wonderlik, goddelik, lieflik deur. Soveel deur gedra. En toe gaan bely alles daar by San City in Rustenburg. En julle weet wat die plek is daar. Dis 'n plek waar jy Bybel lê en min uitkry. Dis nou stil. Luister mooi. God is die gewer van die goeie gawes om jou. Vanmôre wil ek vir julle ouens sê, die ek wil God is hier om vir jou vanmôre te help. Of jy weet dra, hoor nou mooi. Wanneer laas het jy gedoen? Sê, Here, as U help, kom ek gee vir U gedeel, 'n gedagte. Maar hy nou baie jare gelede, klop jare gelede, so 10, 15 jaar gelede, het ons so droogte gehad, vra ons met 'n dampie sou, ons daar by die Agape gemeente gewees, hy kerk was so vol, sit buitekant gestaan. Biddag vir reën, bid dat die Here gaan reën gee in hierdie dorre Ellisras. Dit is so 15 jaar terug om dit te doen. En dit het 'n week daarna begin reën en oordentlik hierdie bosveld het reën gehad soos lanklaas gewees. Riviere af, damme was vol en alles. En so 'n maand of 2 daarna sê nou moet daar 'n dampdiens gaan hou. Toe kom ons daar weer daar by mekaar. En ek oordryf nie as ek sê nie, ons was nie 50 besig nie. Wat wil ek sê? My broers, ons is vinnig om te vra, maar stadig om dankie te sê. Ek kry so in. Ons het baie maar eindeloos aan getuig vir wat die Here doen vanmôre wil ek vir julle sê. Luister mooi. Wat sê die 15de versie daarmee sluit ek af. En roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Toe ons geroep het vir reën, toe's almal daar. En toe die Here reën stuur, was daar min eer wat hom toegekom het. Vanmôre wil ek vir jou sê is, die ek wil God soek sy eer. Hy wil jou help, hy kan jou help, hy gaan jou help, hy gaan vir jou voorsien, hy gaan vir jou onderneem, maar vanmôre is die eer van hom toekom. Ek sluit af om vanmôre te sê, Jesus breek nog steeds al die bande en hy maak slawe vry. Die ek wil God
wil jou help vanmôre, want die ek wil God kan jou help vanmôre. Terwyl die musikante voorkom, wil ek vanmôre vir jou sê, my broer en suster, die ek wil God gaan jou help, hy gaan jou deurdra, hy gaan vir jou voorsien, as jy hom kan glo vanmôre, vir 'n spesifieke saak, vir 'n spesifieke situasie. Net voor ons afgaan van die skerm af, wil ek hê jy moet baie mooi kyk na hierdie skerme. Ek wil jy moet baie mooi kyk daar. Ek wil jy moet mooi kyk net daai man. Dink julle hy gebed nodig. Dink julle het 'n aanraking nodig? Absoluut ja. Hierdie man het nodig dat Jesus hom kan aanraak en hom optel uit sy situasie. Miskien sit jy vanmôre hier en sê, Here, ek het nodig om opgetel te word. Ek het nodig vir redding, genesing, verlossing. Weet jy wat? Jesus weet wat jy nodig het. Hy ken jou situasie. Hy ken my situasie. Hy ken ons gemeente situasie. En ek wil vanmôre vir u sê, ek glo God vir 'n wonderwerk in hierdie gemeente. Vir deurbrake, geestelik, liggaamlik, finansiëel, wil ek vanmôre sê, ek glo God vanmôre, hierdie môre, by hierdie dankdienste, waar ons vir die Here gaan sê, dankie, wat die Here gedoen het, wil ek vanmôre vir u sê, gaan hy vir jou groot dinge doen, prys sy wonderlike naam, sluit u oë net waar u sit. Hemelse Vader, baie dankie dat u die harte ken, en Here dat u die niereproewer is. Here, baie dankie dat u voorsien en onderneem. Dankie Here dat u genees. Dankie Here dat u red. Dankie Here dat u verlos. Dankie dat ons kan uitroep vanmôre die ek wil God tel op, genees, red, verlos, genees, voorsien, onderneem. Ek bid Here vir elke deurbraak vanmôre. Dankie dat ons môre met 'n danksegging vanmôre kan kom, met 'n lofoffer kan kom, met danksegging kan kom en sê, al die eer, al die lof en al die dank kom u toe. Ontvang vanmôre ons dankbare harte, Here. Here, waar daar mense is wat môre sit en luister, Here, sê, Here, ek het nodig 'n aanraking, 'n deurbraak, 'n genesing, 'n voorsiening onderneem. Dank ek u nou, Vader, in die beminde naam van Jesus Christus, ons Here, vir 'n magtige, wonderlike voorsiening, genesing, redding en verlossing, in Jesus naam. Prys die Here, amen. Terwyl jy so bly sit, my broer en suster, wat is vanmôre, ek het reeds gesê, vir ons inluisteraars, die wat kyk na die tafel, wat se briefie stuur, ons is nou 20 jaar in hierdie gemeente, en ons is die oudste predikant en die langste predikant die dorp ooit in sy geskiedenis gehad het, aan die Here al die eer. 20 jaar hierso, en al by 71 nog steeds aan die gang, wil ek vanmôre eerstens al die lof en eer en die dank aan die Here gee. En die amper 50 jaar, my vrou met my uithou, ook 'n groot wonderwerk, mag die Here baie groot. So, daai Christskop baie jare met my uitgehou, so ons amper 50 jaar, 49 jaar getroud, so baie dankie, dat sy by my gestaan het, ook in die 20 jaar in hierdie gemeente. Ouens, ek wil vanmôre vir julle sê, dat dit tyd geword dat ons dankoffers aan die Here bring. Hoor nou mooi, in hierdie ekonomiese tyd, begin vir die werk van die Here gee, kyk wat God vir jou gee. Hoor mooi, Pastoor Attie, ek praat uit ondervinding. Ek wil vanmôre vir jou sê, dus elke praat ek die waarheid met jou. As ek wil vir julle ouens sê, my broer en suster, hoor nou mooi, ek het vir die Here gevra, nou hierdie selfkring, het ek nou oor die 40 jaar, langer 50 jaar. Ek het gesê vir mense, al vir die van die wat nie weet nie, baie jare gelede, toe was ek nog soms so jong seun, toe het hulle hierdie penne gebruik vir die ou masjinestokke in Duitsland. Dan 'n sekere beerietjies op wat olie kry, dit klein gaatjie, dan druk jy die ding daar keer op olie. Dis waarvan hier gebeur. Ek het nooit geweet nie, so baie min mense weet. Maar as ek sê 60 jaar terug, en dat masjinestokke sekere ding daar, dan druk hulle hier geen olie met hierdie kleintjie so deze druk en tap daar druk die olie. En ek het hierdie pen gekry, ek sê, Here, dat ek hier self olie sal insit. En elke keer wanneer ek 'n briefie of ietsie self, dat die hand van die Here daaroor sal wees, en dat daar wonderwerke, genesing, redding, voorsiening, verlossing sal wees. Ek wil vanmôre sê vir elke offerte wat jy het. As jy 'n versoek het daar agter, al is dit nie finansiëel nie, en jy wil 'n briefie kry net daar by Sondag gaan vir jou gee daar agter, of sy gaan haal sy gee vir jou, dan skryf jy dit voor deur ons inluisteraar. Ek wil vanmôre vir jou sê, waar jy ook al mag wees vanmôre, God antwoord nog, ongeag van afstand. As jy die geloof vanmôre is, waar jy ook al mag wees, vat 'n papiertjie, skryf jou versoek daar neer.
En as jy olietjies het, vat sommer kookolie, enige olietjies, en vat jou vinger salt, sê Here, vanmôre stem ek saam met Pastoor Attie van Wyk Ellisras, dat die Here vir my groot werk gaan doen. Gaan hierdie briefie self, as jy wil, kan net die hand opsteek, terwyl jy al beweeg, sê vir jou pen en potlood, of pen en papier bring. Ek wil vanmôre vir jy sê, broer en suster, in die 20 jaar wat ons hier is, wil ek vanmôre die eer aan die Here gee, vir wat die Here vir hierdie gemeente gedoen het. Soos my broers weet, toe ons hier gekom het, was hier niks gewees nie. Nie is pastorie gewees nie, nie is banke hier gewees nie, dit is nie huisie langs nie, ons het hierdie huisie bou, huisie oorkant bou, voorstel, alles. Al die eer aan die Here, van 200.000 rand skuld in totaal. Maar dit is baie geld, né? 200.000 rand skuld 20 jaar terug, as jy vandag 15 miljoen rand se bates en geen skuld nie. Al die eer aan die Here. Ja, amen. Al die eer aan die Here. Vanmôre wil ek vir u sê, maar dit kom by gehoorsaamheid. My broer en suster, ons het op die Here vertrou. En ek wil vanmôre vir u sê, ons het briefies gestaf, ons het die kerk se boeke gebring, en hier kom neersit. Hier kom neersit. En ons het dit gesalf, sê, Here, hierdie oortrokke, daar was vir ons nie geld gewees nie. As jy telefoon optel, as jy die pastoor vir die kerk, jy skuld ons geld. So dit was nie net vir 'n jaar, 2 jaar, het ons kon ons net nie, jy het net kon ons by die kyk, as jy die nommer telefoon antwoord, vanmôre kyk ons terug, en dan het ons vanmôre 'n dankdiens, van die ek wil God, toe ons gevra het, Here, wil jy ons nie maar help nie, wil jy sal weet, ons in die kerk staan, toe vra ek, wil jy dink jy kan iets gebeur, toe sê ek weet nie, ek wil God gaan hê. Vanmôre wil ek vir julle sê, ons kyk terug, en hierdie briefies wat hier lê, hierdie dankoffers wat hier lê, my broers, die geldjie wat jy hier beloof of ingee, wil ek vanmôre vir jou sê, ek gaan nie vra vir die Here om dit net dubbel vir jou terug te gee. Ek gaan vir die Here vra, sy somme werk nie soos jou my somme nie soms. Ek en jy vra dubbel, dan gee kom 10 en dan gee my, dan kry ek 20 rand, dan sê ek die dubbel terugkry. God se rekenkunde werk nie soos ek en jy. Vanmôre wil ek vir jou sê, as jy God kan glo vir 'n magtige, goddelike deurbraak vir jou saak, geestelik, liggaamlik en finansiëel, wil ek hê vanmôre, my broer, suster, as jy vanmôre 'n koevertjie daar agtervat, en jy sê, Here, ek beloof vanmôre, my God vir 'n wonderwerk, ek gaan 'n offer gee vanmôre, dan gaan jy hand opsteek, soms gaan vir jou koevert gee, en skryf op, sê, Here, ek gaan u vertrou, my broer en suster, ek het vanmôre vroeg terwyl ek preek, vroeg terwyl ek bid, toe sê die Here, ek moet vir my en vir Gerda, ons moet albei belofte maak. Ons gaan albei belofte maak vir die werk van die Here. En ek wil vanmôre vir jou sê, hierdie môre is nie 'n gewone môre. Moenie dink ek preek geld vanmôre. Ek preek vanmôre die seën van die Here oor jou. Die ek wil God, gaan jou help, gaan jou deurdra. Ek wil vanmôre vir jou sê, my broers, as ons hom kan glo vanmôre, as jy kan glo vanmôre, luister nou mooi. Ek wil vanmôre 'n profetiese woord hier uitspreek. As jy jou geld kry die einde van die maand, as jou geld inbetaal word, vat vir 'n slag, 'n papiertjie sê, skryf jy sê, Here, ek wil vir u sê dankie dat ek geldjies kan hê. Broer Brits wat hier was, Johan Brits, en sê die môre middag by die werk hier by die kragstasie. Daai middag kom hulle en sê vir hulle, luister, ons het 'n vergadering. Daardie middag verloor hulle werk almal. Hulle is in een oomblik, het hy nog geweet, hy kry geld, die volgende oomblik niks. Vanmôre wil sê, dis God se genade dat jy hier sit vanmôre. Ek wil vir ons, ek praat nie geld nie. Ek wil vir ons, jy sit hier met 'n dankbare hart. En vanmôre wil ek vir jou sê, as jy nog 'n werk het, en kry nog geldjies in, ken die Here eerste in al jou weë. Sê vir jou, dankie vir jou gesondheid, dankie vir jou familie, maar hoor nou mooi, my broer en suster, sê vir die Here, dankie, dat ek God se werk kan help, dat die ligte kan brand, want is u wat help, dat die ligte brand. Hierdie kerk bring nie geld van buite af nie, alleen u wat by die werk van die Here staan, wil ek vanmôre sê, daarom is ek vanmôre hier, in 20 jaar, ons is nou presies 20 jaar hier, ek wil vir sê, en daarom dank ek hier vanmôre vir hierdie danksegging,
vir 20 jaar by die Here ons hier gehelp het, en vanmôre is hier 'n dankofferdiens vanmôre. Wil ek vanmôre die seën van die Here oor jou familie, jou gesin, jou familie, jou finansies afbid, dat jy vanmôre hier gaan uitgaan. En ek wil vanmôre vir jou sê, as jy God kan glo, wil ek hê jy moet kyk in hierdie ekonomiese tyd, wat God vir jou finansiëel gaan doen. Dankie vir daai aanbieding. Ek wil vanmôre sê, my tannie, julle wat ver kom om hier te wees. Ek wil vanmôre vir julle sê, dankie vir julle getrouheid vir die werk van die Here. God sien julle raak. Ek wil sê, sien julle ou mense, maar weet u wat, so gereeld, God sien julle, ek praat, is baie van my meeste van, ek wil nie my uitsonder nie, maar wat my net vir daai sien julle ou mensies, wat weet u wat, vir God se werk met soveel liefde kan gee. Weet u wat, hulle op pensioentjie vat, maar gee God se deel. Vanmôre wat ek vir jou sê, ons gaan vanmôre God glo, vir hierdie dankofferdiens dat God 'n mildelike, goddelike, die ek wil God vir jou vanmôre seën. As jy die Here kan glo vanmôre. Ek wil hê as jy vanmôre nog soms kan jy ook ver gee skryf daarop in. Luister, dit gaan nie vanmôre vir my broers oor bedrag nie. Dit gaan vanmôre oor die ek gelowig en die geloof in die Here. Ek weet almal van ons kan nie 100 of 1000 rand gee nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, al kan jy net vanmôre sê, Here sien my raak. Wil ek vanmôre vir jou sê, ek wil jou briefie self, jy gaan by jou Bybel sit, en jy gaan terugkom en sê, hierdie môre, het die Here op 'n bo-natuurlike manier voorsien. Ek weet wat ek by die Here hoor, ek glo die Here, ons gaan die getuienis daardie môre, die 17de November, wanneer daai pastoor hier is, gaan ons hier 'n paar geleenthede gee vir mense, om te kom sê wat die Here na vanmôre gedoen het. My broer, hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Hoor wat ek sê. Die 17de gaan jy terugkom na my en sê die Here het op 'n bo-natuurlike manier voorsien en goed neem. Wie kan God glo vir 'n wonderwerk? Ek wil hê voor ek hier bid, ek wil vra, nou wil ek mooi vra. Elton, kom staan nie by my. Ek wil vanmôre vra, dus elke kom staan nie by my. Ek wil vanmôre vra my broer en suster, as daar nog iemand is, wat vanmôre sê, pastoor, ek glo God vir 'n wonderwerk vir hierdie mense. Nie net soos vir die kerk, maar vir hierdie mense. Wil ek hê, ek soek nog 2 persone. Maar ek wil jou mooi vra, as jy nie kan glo, as jy nie waaragtig saam met my gaan glo vir 'n deurbraak, bly asseblief net sit, as die vraag toe te gaan sit. Maar as jy kan sê, pastoor, ek glo God vir 'n deurbraak, ook vir hulle wat inluister, vir 'n deurbraak vanmôre op 'n bo-natuurlike, kom staan nie by my. Dankie my suster. Daar sê, ek sien nog 1 persoon voor my. Ek sien my suster op, kom maar, daar sê. Ok, nou wil ek vraag. Tommy, kom hier so by my. Goedie, kom hier. As hy, Gerard, julle gaan van sins. Hoe was jy? Ons raad ook van ons. Ouens, hierdie ouens, moet God saam by glo vertrou, vir finansies elke maand, vir om die goedes te betaal. Dankie julle ouens. Sit maar net neer, sit in die wonderwerk. Prys die Here. Nou wil ek vra, waar jy sit, wil jy net vir 'n oomblik saam by jou voete staan. Persoon langs jou se hand vat, sê Here, vanmôre is dit ons môre, 'n deurbraak môre. Net so dat die kamera asseblief staan. So die kamera so daar. Wat sou so daar is? Wat sou so daar? Dit wat sou daar so? As ek baie dankie. As ek raaks my sussie vir almal wat ons hier aan op saam met ons was. Here, baie dankie dat ons vanmôre hier kan staan, kan weet, kan glo, kan vertrou die ek wil God, gaan die ek gaan God, gaan die ek het God geword. Here, dat ons gaan uit die Here het gehoor, die Here het geantwoord, die Here het voorsien, die Here het
onderneem. Here, dankie dat ons vanmôre kan hande vat en bid vir 'n magtige, goddelike, wonderlike, geestelike deurbraak, ook 'n finansiële deurbraak. Here, ons wil vanmôre hier staan en sê dankie vir die 20 jaar, Here, dat U ons gespaar het, behoed, bewaar het, voorsien het, geonderneem het. Here, hierdie gemeente vat vanmôre hande, hierdie raad vat vanmôre hande. Here, ons staan om hierdie tafel met hierdie briefies, Here, wat ons gaan sê, die Here gaan op 'n wonderlike, natuurlike manier voorsien. Here, dit is dankoffers vanmôre wat hier lê. Here, daar's ander wat ook gaan bring en ons gaan sê, Here, dankie vir elke deurbrake. Here, hierdie gemeente staan vanmôre en sê, Here, dankie vir wat U vir ons gemeente gedoen het in hierdie 20 jaar. Here, ons staan vanmôre in op ons voete en sê, al die lof, al die eer, al die dank kom U toe vanmôre vir 'n magtige, goddelike, wonderlike deurbraak, Here. Dankie vir die 20 jaar wat U voorsien het, geonderneem het, Here, deurgedra het. Ons wil hierdie dankoffer, Here, vir hierdie 20 jaar aan U bring en sê, ontvang vanmôre al die eer, lof, dank van ons gemeenteraad, Here. Dat ons vanmôre sê, dankie, Here, U het voorsien, U het geonderneem en al die eer en die lof kom U toe vanmôre. En ons sê vir U so baie dankie dat U gaan voorsien, Here, dat die ek wil God na hierdie môre vir ons so deur gaan dra, dat ons gaan kom getuig en sê, hierdie môre het die Here gehoor, het die Here geantwoord en het die Here voorsien. Al die lof en die eer kom U toe op Jesus wil. Amen. Prys die Here, baie dankie. Baie dankie, neem die sitplekke. Dankie dat sy kom julle mag gaan vlei daar sit as jy. Plak die mikrofoon daar so. Daar sy. Dankie, dis reg. Okay, ouens, as jy nie geldjie het nie, jy kan skryf net jou naam en jou nommer op en in 'n bedragie daar. Ek weet almal het nie nou geld nie. Jy net die hand opsteek soms sal vir jou koevert gee. Jy sê maar ek het nou geldjie, dit gaan nie nou oor nie. Dit gaan oor die geloofsvryheid. As jy brief stel, dan vat jy die briefie saam. Ek as vanmôre ons gaan die briefies wat ons laat weer vir julle laat kry. Elkeen sal 'n briefie terugkry. Hierdie koevertjie wat geself van wees gaan nie jou Bybel hou, maar ons sal dit net eers dat ons net eers die opname maak vir wie daar vir wie ons moet werkies teruggee. So asseblief so as daar nog koevertjies briefies wil hê, werkies wil hê, steek dit jou hand op en my broers en susters, mag die Here jou en jou gesin se finansies baie sê. Steek net jou hand op som die bring vir jou pen en terwyl ons hier gaan bid, terwyl ons gaan sing. Ek wil hê my broers en my susters, julle asseblief met my gaan wees net na tot die dag was. Dis so kosbaar vanmôre vroeg toe ek met die Here deel oor die lofofferdiens en die skrif wat die Here vir my gegee het, Romeine 8 vers 31 wat sê oorwinningslied. God vir ons, wie kan teen ons wees? Ja, halleluja. Kom gee die Here lof. Amen. Die Here is vir ons. Prys Here. Halleluja. John, ek voel vir jou te sê vanmôre, God het ag gegee op jou. Vat môre, hoor. Vat môre. Jy terugkom na my toe. Kyk wat God doen. Prys die Here. Halleluja. Ek wil julle saam bid. Hulle gaan vir ons sing. Ek gaan net my mikrofoon afsit. Ek kom opstaan as ek wil afneem as ek terug. Thank you.
Ek sit net so dan, ja, druk hem op die dag, dan gaan ons vir jou kans gee vir die offergawe, soos dat jy wat hierdie was dat die dankoffers, vir jou offergawe, en luister mooi my broer, suster, ons gaan die Here vertrou vir 'n magtige deurbrake. Mag die Here u baie ryklik seën. Dan sê ek, Lusieltjie, jy het goed, jy het sommer die volgende gawe gehad. Jy is gedoop, prys die Here. Halleluja. Ek wil net draai net gou na die persoon langs jou inluisteraar, waar jy ook al maar luister. Draai na jou vrou of jou man of iemand naby jou en sê ek glo die Here vir 'n magtige deurbrake. Jy sê gou vir iemand, sê ek glo die Here, die ek wil God gaan vir ons voorsien. My man, my vrou, die ek wil God gaan voorsien. Ek bid Here, u seën oor elkeen. My inluisteraar, as u wil vir ons 'n donasie, as die Here op jou hart lê vir die kerk, die spesiaalste stuur, laat weet ons asseblief Linda ons laat kry, soos vir die besonderhede gee, en luister mooi, baie dankie, ek glo God, daar's mense van ver wat vanmôre vir julle vir die gemeente 'n dankoffer bring, en mag die Here jou baie ryklik seën. Daar sê kom ons sing uit woordjie, tot eer van jou sluit ons af. Daar sê Tot ons weer uit en ek sê dit dankie vir julle. Ons sê dit dankie. Ek dink is reg. Kom ons sê dit dankie vir die Here. Prys die Here. Halleluja. Weet u wat is baie lief vir julle? Glo julle? Baie lief vir julle. Prys die Here. Dankie dat julle vir 20 jaar met ons uitgehou het, hoor. Baie dankie. Oh my God. Here, ek wil 'n spesiale seën oor hierdie mense af, oor hierdie gemeente, Here, 20 jaar die ons geseën voorsien, onderneem, Here, ek wil vir elke huis gesit, vir elke familie bid, dat die liefde van die Here, dat die vrede van die Here met elke familie en elke huisin sal wees. Dankie Here vir hierdie offergawes. Dankie vir elke huisin wat gaan getuig en sê die ek wil God, die ek sal God geword, hy sal voorsien, hy sal onderneem, hy sal deurbraak, hy gaan vir ons groot dinge doen. Ek bid Here vir elke huis en Here finansiëel, geestelik, liggaamlik, Here familie, Here dat ons sal sê vanmôre het die Here ons familie as 'n pakket aangeraak en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Prys